Goeiedag almal. Ek is Mani van Bloemfontein. Dis vandag donderdag, 10de Oktober 2024. Ons doen die nuus in kollig en verskeie koerante word weer eens kortliks hanteer. En ons hoofopskrifte vandag sê Reeksverkragter kry 3 lewenslange vonnisse. Die voorblad van die Burger lyk so: Orka dood by Sint-Helene baie gevind. Ray McAloy, die spiertier pastoor sterf 75 jaar oud. Muishond kyk te diep in blik. Geldinsameling begin om SA man sy lijk terug te bring. DA onttrek aan gesprek met ANC, uitvloeisel van die Silje Brink drama. Die voorblad van die Volksblad: Suid-Afrikaanse man sterf in Nieu-Seeland na aanranding. Pastoor Ray McAloy sterf kort na sy 75ste. Tswane nagevolg DA staak gesprekke met ANC. Dodelikse storm in 'n eeuw tref Amerika. Portefeulje komitee besoek skole Appington 4 se straf te lig. Werknemer van winkel in Kato doodgeslaan. Die voorblad van die Beeld: Tswane het 'n nuwe burgemeester. Metros: DA wil nou nie met ANC praat. Action SA, ANC, EFF stem vir Dr. Moya. 'n 29-jarige reeksverkragter van Senekal in die Vrystaat is 3 keer lewenslange tronkstraf opgelê weens die verkrachting van 3 vroue in hierdie dorp. Moketse Lebusho, wat 29 jaar oud is, is Dinsdag in die Streekhof in Bethlehem skuldig bevind en gevonnis op 3 aanklagte van verkrachting en 2 van aanranding met die opset om ernstig te beseer. Lebusho is ook 7 jaar tronkstraf vir die aanrandingsaanklagte opgelê. Hy is onskuldig bevind op 'n aanklag van roof. Lebusho en sy 2 makkers het in November 2016 'n vrou om die beurt verkrag nadat hulle haar van 'n taverne agtervolg het. Die man het haar ook met klippe bestook. In Julie 2022 het hy nog 'n vrou wat goed aan hom bekend was verkrag nadat hulle saam 'n taverne verlaat het. Hy die vrou wat nou 24 jaar oud is uit die kuierplek gelok onder die voorwendsel dat hy haar huis toe sou vergesel het om seker te maak dat sy veilig is. Onderweg huis toe het Lebusho die vrou egter gedwing om elders saam met hom te gaan waar hy haar meer as 1 keer verkrag het. Die polisie maak deur sy operasie Shanela stadig vordering in die stryd teen die misdaad se hemelhoë geweldmisdaad vlakke, meen generaal Fani Masemola, nasionale polisiekommissaris. Masemola en die res van die polisie en die valke se nasionale hoofde het saam met Kassel Matlale, die minister van polisie en die kantoor van die ouditeur-generaal vir die komitee verskyn om verslag te doen oor die polisie en sy entiteite se jaarverslag vir 2023 en 24, asook hulle finansiële state en ouditeuitslae. Die omgewing was geruime tyd voordat onstabiel, maar ek is vol vertroue dat ons in die komende jare verder verbetering sal sien, insluitende in die vermindering van misdaad. Masemola sê hoewel geweldsmisdade steeds toeneem, is die situasie beter in vergelyking met van waar ons in jare voor dit kom. Ons maak opgang. Ons nasionale polisieeringsstrategie wat deur ons operasie Chanel aan werking gestel is, werk regtig. Lydens die jaarverslag is 551.000 in hegtenisnemings deur die landwye operasie Chanel operasies tussen 8 Mei verlede jaar en 31 Maart van jaar gedoen. Dit sluit in 114.000 in hegtenisnemings wat verdagte is vir ernstige misdade soos moord, poging tot moord, saak en huisroof, motorkapings, transiteroof, roof en verkrachting in. Verder is daar in dieselfde tydperk 145 mense in hegtenis geneem weens afpersing, insluitend op bouperseele, asook 139 weens misdade teen ekonomiese infrastrukture. Hoewel pastoor Ray McAloy enkele dae na sy 75ste verjaarsdag gesterf het, sal die Rema Bybelkerk en sy gesin nie oor sy dood rou nie, maar eerder die lewe van 'n reusvuur. Sy nalatenskap is soveel meer werd en het 'n enorme impak op verskeidenheid mense se lewens gehad. McAloy het onder meer in 2010 'n hartoperasie gehad nadat hy siek geword het en in 'n Raas hospitaal toegeneem is. Die pastoor het rustig heen gegaan. Mense oor die wêreld heen het hom geken en hy het 'n impak op almal se lewe gehad. Boodskappe stroom in van al die vaste lande na Suid-Afrika. Sommige sê hulle gaan Suid-Afrika toe vlieg om hierdie roudiens by te woon. McAloy het in sy 75ste verjaarsdag
afstand gedoen van sy aktiewe rol in die kerk. Macaulay was toegewyd daaraan om armoede, rasisme en ongelykhede aan te pak uit mensheid uiteenlopende agtergronde saamgesnoer. Drie afskeidsdienste word vir Macaulay gehou. Daar is 'n troostdiens op 10 Oktober om 1900 uur. Die DA het hom amptelik aan die gesprekke met die ANC oor stabiliteitsooreenkoms en ander metros onttrek nadat Dr. Nasvi Moyo van Action SA gister in Silie Brink se plek tot burgemeester van Tshwane verkies is. Zille swyg egter oor die impak van gister se gebeure in Tshwane op die regering van nasionale eenheid. Ek wil nie oor die RNE praat nie, het sy gister gesê. Kenners meen egter dat die nuutste verwikkelinge nie 'n impak op die RNE sal hê nie, maar eerder op die verhouding tussen die ANC en die DA. Brink is op 26 September in 'n mosie van wantroue as burgemeester verwyder. 'N Vlieënier van Turkish Airlines het gister op 'n vlug in Istanbul gesterf wat tot 'n noodlanding in New York gelei het. Die vlug van die Turkse lugdiens het die vorige aand in Seattle opgestyg waarna die vleuer van die Airbus 350 later in mekaar gesak het. Jaya Oosten, woordvader van die lugdiens, het op X gesê na suksesvolle pogings tot noodhulp het die medevlieëniers besluit om 'n noodlanding uit te voer. Die man was egter voor die noodlanding reeds oorlede. Die vlieënier is as Ishan Pelivan, wat 59 jaar oud is, geïdentifiseer. Dit blyk dat Pelivan ineengesak het terwyl die vliegtuig oor Nunavut in Kanada gevlieg het, waarna daar suidwaarts gevlieg is om die doodlanding uit te voer, het die koerante berig. Dit sal absurd wees om van die kantoor van die openbare beskerming te verwag om 'n gratifikasie wat 'n blyk van waardering is aan advokaat Busisiwe Mkoibane uit te betaal wat haar OB-amp in skande gelaat het. Dit was die slopson van regter Ompeke Mooki en sy uitspraak gister waarmee hy Mkoibane deesdae EFLP se hof aansoek om die OB-kantoor te dwing om 'n goue handdruk van 10 miljoen rand te gee met die koste van die hand gewys het. Drie mans wat Elise van der Merwe wat 39 jaar oud is, glo ontvoer het, mag steeds nie geïdentifiseer word nie, omdat die uitkenningsparade nog nie afgehandel is nie. Hulle het gister weer vlugtig in die hof verskyn en hulle borgtog aansoeke laat vaar waarin die saak uitgestel is. Van der Merwe, 'n finansiële adviseur van Kaapstad, is ure nadat sy op 20 September op die lughawe in Oos-London geland het, op die pad na die Umgazi vakansieoord, so 20 km suid van Port St. John's gekaap en ontvoer. Die koerant het vroeër berig die vroue saam met Kumbu omgewing as gijselaars aangehou. Hulle is op 26 September na by die Soelenkamer polisiekantoor afgelaai, 'n dag na skietgeveg met die polisie by huis in Keiskamahoek, waar 4 mense dood en 'n 5de persoon gewond is. Die 36-jarige beskuldigde en 'n vrou is op die dag van die skietery in Kuba in hegtenis geneem op klagte van onder meer besit van 'n vermoedelik gesteelde voertuig. Die motor, 'n Toyota Rumium, is vermoedelik in die ontvoerings gebruik. Die saak is tot 18 November vir verdere ondersoek uitgestel. Die saak teen 8 polisiebeamptes en 'n voormalige polisiebeampte wat aan bewering Sondag 2 ondernemings in Chinatown in Milnerton afgepers het, is gister in die Landdroshof in Kaapstad tot 22 Oktober uitgestel vir 'n formele borgaansoek. Die 8 polisiebeamptes staan tereg op aanklagte van roof met verswarende omstandighede, afpersing, die gebruik van 'n voertuig sonder toestemming en regsveruitling. Die staat voer aan 7 van die polisiebeamptes vergesel van nog 'n onbekende persoon Sondag R28.000 geëis het van die eienaars van 2 winkels in Chinatown. Die hof het gister gehoor dat die polisiebeamptes gewapen met R5 aanvalsgewere by die 2 winkels opgedaag het. Hulle is glo op kroontelevisiekameras vasgevang. Die polisiebeamptes Sondag omstreeks 1900 uur in hegtenis geneem. Die saak is tot 22 Oktober vir 'n formele borgaansoek uitgestel. Hulle bly in aanhouding. Projek om die sluiting van meer as 3600 pensioenfondse af te handel is nou weer ten volle aan die gang en die hoop is dat dit binne 2 jaar afgehandel sal wees. Oor 2 jaar neem die Reservebank se omsigtigheidsowerheid die toesighouding oor pensioenfondse se finansiële gesondheid oor en die FSCA wil seker maak daar bly net aktiewe fondse oor wat nog in bedryf is. 'N Toegewyde span werk van April daaraan, maar die tweede potstelsel het baie van hulle tyd in beslag geneem. Daar is ook 'n individuele span wat fokus op die verskillende stadiums van die proses waarin die pensioenfondse is wat gesluit moet word. Die FSCA het verlede jaar in 'n verslag die agtergrond geskets wat tot 3000 dominante pensioenfondse gelei het en die noodsaak om hulle registrasies te kanselleer.
AK-47 aangevalsgeweer was volgens die nationale vervolgingsgesag in besit van 'n 45-jarige man wat aangekla word in verband met die eerste van twee massa-skietvoortvalle wat in Ooskaap onlangs geruk het. Sesokolo Nyekete is maandag aan besy huis in Mthembidi en Dusikisiki in hegtenis geneem. Hy het gister in die Landdroshof in Dusikisiki verskyn op 18 aanklagte van moord en 'n aanklag van die besit van 'n onwettige vuurwapen. 17 mense onder wie 15 vroue is op 28 September kort na middernag in twee huise in dieselfde straat in Ngobozana neersetting doodgeskiet. Die 18e slagoffer, 'n man, is die volgende dag in die hospitaal oorlede. Drie spelers wat van die jaar deel van die Seamlas se groep was wat in die Waardse beker reeks gewen het, sal aanstaande jaar nie meer kwalifiseer om in die studente reeks te speel nie. Die rede daarvoor is dat die ringkoppe van die Waardse beker besluit het om het van volgende jaar af onder 24 kompetisie en nie meer onder 25 kompetisie sal wees nie. Die Vrystaters het van jaar die Waardse beker gewen deur die Aitjies in die eindstryd met 45-42 in Bloemfontein te klop. Die Wimbledon grasbaan toernooi gaan van volgende jaar af weg doen met die ikoniese lynregters, so die All England Club gister aangekondig. Rikkende lynregters, uitgevat in deftige uitrustings, is al die afgelope 147 jaar 'n kenmerk van die prestigelike Grand Slam toernooi. Wat die Grand Slams betref, het die Australiese Ope en die Amerikaanse Ope reeds lynregters met elektroniese apparate vervang, hoewel die Franse Ope nog staat maak op die menslike oog. Hoewel die besluit aanklank by spelers sal vind, is dit 'n hartseer dag vir die tradisionaliste en het sal straks 'n einde bring in argumente en uitbarsings soos die wat John McEnroe destyds by die toernooi selfs nog meer gewild onder toeskouers gemaak het. Dit bring ook 'n einde aan die gebruik van spelers om Hawkeye in te span indien hulle lynbeslissing wil uitdaag. Die Suid-Afrikaanse fietsryer Lucy Young het gister die goue medalje in die tydtoets vir die leedvroue op die Afrika Kampioenskap gewen, met haar bekende landgenoot Ashley Moelman Piasso wat die tweede plek tevrede moes wees. Young het die roete oor 22,5 km in Eldoret, Kenia in 31 minute en 32 sekondes afgeblits. Moelman Piasso se tyd was 32 sekondes stadiger met die Namibiër Melissa Hens wat derde was in 2 minute en 6 sekondes stadiger. Die padry wedren vir elite vroue waarin Moelman Piasso en Young ook sal deelneem van saterdag plaas. Die mansin kom sondag aan die beurt. Die opkomende uurse rugby span het gisterand in die tweede helfte teen die Cheetahs tot verhaal gekom, soos in 2022 sy tweede Toyota uitdagreeks weer onoorwonne afgesluit. Die ure het met 33-24 gesevier nadat die tuisspan met rustyd 17-12 voorgeloop het. Die ure het teen die nuwe Vrystaatse agterlyn telkens 'n speler wyd oorgehaat wat met voet of lang aangee en besit gestel is. Andrew Osborne, regtervleuel, het net voor rustyd gaan druk na 'n lang aangee ontvang het, met niemand voor hom nie. Die Cheetahs kon al die ure se lyn staan drywe voor die doellyn beduiwel. Gaitan McKenzie, minister van sport, kuns en kultuur, wil toesien dat 'n Formule 1 Grand Prix weer in Suid-Afrika gehou word. McKenzie het van dese week op die sosiale media laat blyk dat daar tans besprekinge oor die saak met F1 base is. Wiek Maharaj, uitvoerende hoof van Motorsport Suid-Afrika, het gister bevestig dat hulle daarvan bewus is dat die ministerie in verbinding was met F1 bestuur. Die MSA is opgewonde en gereed om die ministerie te ondersteun en sal ten volle bereid wees om bystand te verleen sodra dit amptelik sy mandaat is. Suid-Afrika het die Skotte met 80 lopies in hulle groep B kragmeting in Dubai geklop, met die seger die Proteas nou opgeskuif tot in die eerste plek in die groep met die Engeland wat in die tweede plek is. Die Engels het wel 'n wedstryd minder gespeel. Die Proteas wat die lood gewen het, het 'n stewige 166-5 in 20 bulbeurte aangeteken. Skotland is daarna uitgebul vir 86 lopies in 17,5 bulbeurte. Mlaba het geëindig met 3-12 in 4 bulbeurte, spog nou met 8 paaltjies agter haar naam in die toernooi, die meeste deur enige bowler in die skouspel op hede. Suid-Afrika se laaste groepwedstryd saterdag teen Bangladesh ook in Dubai. Advertensie van Netwerk 24, teken in vir R119 per maand en kry verskeie tydskrifte en koerante. Advertensie van Bloemkeel vir jou, jy kan vir Dian of Susan by 082-390-3339 kontak, hulle sê die foto's registrasie namens jou behartig.
advertensie van Grizzly Bear Academy in Bloemfontein. Jy kan 065-989-1472 skakel, sou jy belangstel in MMA, Jiu-Jitsu, Boks en Skoboks. Ons weerberig vir die streek, Pretoria 1532, Rustenburg 1433, Mahikeng 1632, Johannesburg 1231, Vereniging 1432, Sasselburg 1530, Kroonstad 1231, Potchefstroom 1434, Klerksdorp 1333, Vryburg 1333, Kuruman 1332, Appington 1936, Posmasburg 1632, Kimberley 1633, Bloemfontein 1031, Welkom 1431, Bethlehem 729, Harrismith 1030, Vicksburg 1028, Prieska 1936, Victoria West 1532, De Aar 1532, Koelsberg 1530, Alawal Noord 1330, Barkley Oos 1334, Mtata 1638, Mbombela 1331, Emalatleni 1029, Polokwane 1328, Messina 1834, Springbok 1824, Calvinia 626, Sutherland 525, Kaapstad 1420, George 1420, Beaufort West 1835, Oudtshoorn 1429, Cabrera 1423, Maganda 1233, Craddock 1534, Raffinet 1338, Was London 1629, Durban 1928, Ladysmith 1234, dan beweeg ons oor na die buiteland, Los Angeles 1531, Chicago 1319, New York 817, Washington 817, Dublin 510, London 412, Amsterdam 813, Parijs 816, Berlijn 1020, Wene 1121, Rome 1724, Athene 2027, Jerusalem 1527, Bangkok 2531, Beijing 1019, Hong Kong 2228, Tokyo 1322, Perth 12 in die oggend, 28 grade Celsius in die middag. Ons sakenies vir die dag, die rand verhandel teen R17.65 teenoor die Amerikaanse dollar, die euro verhandel teen R19.32, die pond verhandel teen R23.08, goud kost $2,607 per fyn ons. Die prys van Brent olie is $76.33 per vat. Dis al vir vandag. Onthou om te like, deel met jou vriende en jou vriendinne en onthou om te subscribe op my kanaal. 'N Aangename dag vir julle.